Hier is dan 'n kort byvoeging in ons reeks oor jou roeping, jou lewensroeping. In program 2 het ek daarna verwys, hoe identifiseer jy jou geboortereg? Gaan kyk asseblief na program 2 waar ek die agtergrond verduidelik van hoe 'n geboortereg funksioneer en ontstaan. In kort is 'n geboortereg die boonatuerlike vermoë om 'n probleem op te los of om uitdagings die hoof te bied. So die probleem met 'n geboortereg is, dit kom in die vorm van 'n probleem. Maar die Here gee vir ons die bonatuurlike vermoë, soos wat hy vir Juda en die Joodse volk gegee het om staande te bly. Kom hy en hy gee vir ons daardie geboortereg om staande te bly en 'n spesifieke taak te verrig. En hierdie geboortereg is dan een van hierdie elemente in ons geskenksakkie wat vir ons gaan aandui. Wat is die roeping op ons lewe? Nou jy kan gaan bid en jy kan vir die Here vra, hoe identifiseer jy jou geboortereg dat hy dit vir jou sal uitwys? En en dit is tussen jou en die Heilige Gees. Dit kan op verskeie maniere plaasvind oor die jare. Hy het die Here vir my in oomblikke dit geopenbaar en ek het notas gehou daarvan oor die jare. Daar is nie net een geboortereg nie. So daar is verskeie geboorteregte en en jy kan meer as een hê, so maak gerus notas daarvan. So om jou geboorteregte identifiseer kan jy die volgende ehm um, vra antwoord wat vir jou dalk 'n aanduiding gaan gee. Aan die positiewe kant kan jy vir jouself vra: Wat is daar in jou lewe wat jy maklik of spontaan kon reggekry het sonder om veel moeite te doen en in die proses in te sit. Ehm um, dit lê op 'n vaardigheidsvlak. So jy jy weet eintlik nie hoe jy dit aangeleer het nie, maar jy's net eenvoudig in staat om dit te doen. Ehm um, iets wat jy sommer maklik, jy jy dit maklik reggekry om te lees. Jy kon maklik leer om te dans. Ehm um, dit is goed wat jy op 'n liggaamlike vlak maklik kon regkry. Die Here sit vir jou 'n geboortereg dan daarin om daardie goed spesifiek en maklik reg te kry op 'n liggaamlike vlak. Die tweede vragie waaroor jy dalk kan kan besin is wat het jy gedoen wat is daar in jou in jou lewe wat jy gedoen het wat glad nie gepas het in die omgewing of in die kultuur waarin jy grootgeword het nie met allewoorde die kultuur het nie hierdie gewoonte by jou gefestig nie jy was dalk 'n dogtertjie en jy kon dit regkry om perde te tem en jou ma het vir jou gesê nee sussie dogtertjies tem nie perde nie dis nie hoe dit gedoen word nie so wat is daar wat jy buite jou die gewoontes van jou kultuurgroep kon reggekry het bonatuurlik. So die derde vragie is wat verskaf jou ontsettende vrede, tevredenheid en bevrediging. En let wel hierdie verskil van plesier. Plesier is iets wat jou tydelike bevrediging verskaf. Dit is vir jou lekker vir 'n oomblik, maar dan's dit verby en dan moet daar 'n nuwe plesier kom. Maar hierdie 'n uh, uh, aksie wat jou vrede en vervulling en tevredenheid gee in die lewe. Um is op 'n dieper dieper vlak. Vir een ou sal dit byvoorbeeld wees om mooi klassieke musiek te hoor. Vir ander persoon sal dit wees 'n oomblik van stilte. Vir ander persoon sal dit wees om so by die see te staan en jy hoor net hierdie branders. Daar gebeur ietsie binne in jou asof alles tot stilstand kom en dit gee jou innerlike vrede soos wat niks anders doen nie. Vierde vragie is waarna jy kan gaan kyk of oor gaan dink is waar het God in jou lewe geïnvesteer? Wat hy bonatuurlik voorsien het of om jou toe te rus of om jou te help in 'n sekere area. Dit kan wees in jou opvoeding, dit kan wees in jou studies of op enige ander area. Dit is 'n area waar jy jy het nie vir hulp gaan vra nie. Jy het nie hard daarvoor gewerk nie. Jy het nie moeite gedoen om dit in jou hande te kry nie. Dit het net van self gebeur. En as jy terugkyk, is al wat jy kan sê, God het dit boonnatuurlik voorsien. Watter area in jou lewe was daar? Want in hierdie area wat jy kan identifiseer, sal jy sien, God gee jou die geboortereg sodat hierdie goed in jou lewe kan gebeur. Die vyfde vragie waaroor jy kan gaan dink, 'n Spesiale karaktertrekke wat uniek aan jou is, wat nie algemeen in jou familie of in jou opvoeding of kultuur voorkom nie. Almal in jou huisgesin is dalk verskriklik stadig geweest en jy is die enigetjie wat baie haastig is in hierdie huisgesin van jou. So dan het jy hierdie geboortereg om goed vinnig te uh, uh, laat gebeur, vinnig af te handel. So dit is goed in jou karakter wat nie inpas in jou familie of gesinsopset of die kultuur waarin jy grootgeword het nie. Dan het jy die geboortereg om daai spesifieke aksie te kan doen. En dan kan jy ook gaan kyk, wat is daar in hierdie familiegroep van jou of in jou gesin? of in jou eie familie as jy jou uh uh uh, uh bloedlyn ken wat van geslag tot geslag tot geslag oorgedra is want 'n uh, geboortereg word ook soos in Juda se bloedlyn van geslag tot geslag tot geslag oorgedra. Jy kry byvoorbeeld mense, hulle is baie goeie perderyters. Hulle het die vermoë om perde te tem en met perde te kan werk. En en as jy hulle gaan vra, dan sal hulle vir jou sê, "Hulle oupa grootjie kon dit doen. Hulle oupa grootjie het hulle oupa geleer, hulle oupa het hulle pa geleer, hulle pa het hulle geleer." En op hierdie manier is dit van geslag tot geslag oorgedra. Dis meer as kennis. Dis 'n bo-natuurlike vermoë om iets reg te kry om te doen. En onthou nou Geboortereg kom in die vorm van 'n probleem. So wat is die probleem? Die probleem is perde is wild en hulle moet getem word en hulle moet geleer word. So so gaan 'n geboortereg elke keer ontstaan uit jou vermoë om 'n probleem op te los. Dan kan jy ook gaan kyk na die negatiewe goed wat in jou lewe gebeur het, want Satan kom en hy poog om die seun van die Here, want onthou nou geboortereg is 'n seun, nê, om jy seun van die Here in jou lewe te besoedel of te steel of te beskadig of te vernietig. So areas in jou lewe waar jy keer op keer aangeval is en uitdagings gehaat het, gaan vir jou 'n aanduiding wees van jou geboortereg. Want soms laat die Here toe dat hierdie ehm um, uh, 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 uh uh uitdagings oor jou pad kom want jy groei uit dit dieper tot in geloof. So die eerste area is waarin jou lewe het jy op gesondheids- of vlegamlike vlak of op ontwikkelingsvlak as kind uitdagings gehad wat jy nie kon oorkom het nie of baie mee gesukkel het van jongs af. Dit sal byvoorbeeld mense wees wat 'n spraakgebrek gehad het of ehm um, wat um, nie kon sien nie of wat nie kon loop nie en hulle moes leer om hierdie goed te doen en oor die jare het dit 'n uitdaging in hulle lewe gebly as dit byvoorbeeld 'n kind is wat gesukkel het om te kan loop en die Here se plan is uit roeping op sy lewe om uit te gaan en die evangelie te gaan verkondig ærens uh, op die plek waar hy nodig gaan hê om lang afstande te loop, dan sou die satan van vroeg af om in hierdie area alreeds probeer stop het. Dit is die afleiding wat ons daaruit kan maak. Dan kan ons ook gaan kyk na al die verskillende areas in ons lewe waar ons oor en oor en oor aangeval is. Dis amper daai daai stryd in ons gedagtes, the battlefield of the mind, waar jy sekere geestelike sake hm gehad het wat oor en oor oor jou pad gekom het. Byvoorbeeld, jy's elke keer onreg aangedoen en jy moes geleer het om te vergewe. Jy het dalk 'n spesifieke aksie gevrees en hierdie aksie het elke keer oor jou pad gekom. Die laaste eene is, jy kan ook gaan kyk na verskillende karaktertrekke in jou lewe waar die Here aan jou bly skaaf en skuur en snoei, want die Here wil hê jy moet dit oorkom. Jy moet uit dit uitgroei. Die beste is as jy jou geboorteregvol identifiseer, ehm um, dat jy soos 'n joernaal hou of erns 'n eh uh, manier het om 'n notaatjies aan te teken en oor die jare sal jy sien, die Here gaan hierdie sake wat aanvanklik vir jou soos 'n baie negatiewe ding gelyk het. Iets waaroor jy dalk in diepste selfbejammering gegaan het, soos ek self, totdat die Here vir my kom wys het, hou op om jouself te bejammer en besef Hierdie is jou geboortereg. Loop daarin. Toe kon ek daardie areas begin gebruik het in die verkondiging van die evangelie en in my verhouding met die Here. En wat wonderlik was waar dit voorheen vir my 'n geweldige uitdaging geword het, het dit nou vir my 'n openbaring geword van die krag van die Here binne in my en is God daardeur verheerlik. Die beste is as jy hierdie lysie wil doen, doen dit biddende Vertrou die Heilige Gees as die Heilige Gees vir jou 'n gedagte inbring, terwyl jy dit doen wat jou dalk verras, moenie dit ignoreer nie. Dit is dalk iets wat die Heilige Gees op jou hart kom lê. Doen dit biddende en die Gees van die Here sal dit vir jou kon openbaar sodat jy dit kan ontgin en uit jou geskenkpakkie kan uithaal en in jou roeping in die lewe kan gebruik. Mag die Here vir jou lei en voorsien in hierdie area in die naam van Jesus. Amen.